Goeiedag dames en heren, mijn naam is Sylvester Coetzee en ik is van die bekende programma Time to Talk. Ik sta hier met Danny Makasa. Danny Makasa is deel van die uitvoerende bestuur van die Invincibles Rugby Voetbalklub. Maar hij is ook die samenroeper van dit wat hij nou gaan vertellen, wat gaan gebeuren op die 30ste mei. En net daarna gaan ik vir hom vra. Danny, stel jou bekend aan die breë publiek en sê ook specifiek, wat is uw rol op die bestuur? Goeiedag aan alle luisteraars. Dankie meneer Coetzee vir die geleentheid dat ons ook ons planne bekend kan maak. Ek is die wedstrijdsekretaris van Invincibles en juist omdat ek die wedstrijdsekretaris is ek dan ook aangewys as die koördineerder van hierdie derby en feesdag wat ons beplan vir die 30ste Mei. Nou sê vir die kykers, wat het julle laat besluit om hierdie derby nou aan te bied? En wat is julle hoofdoel vir die spesifieke dag? Invincibles en van Reinsdorp Eagles. As jy daardie twee name hoor en as jy hoor dis 'n wedstryd teen hulle, of dit in Vredendal is en of dit nou in Van Reinsdorp is. Net as die mense hoor van daardie wedstryd, dan daag hulle in hulle getalle op. Op hierdie oomblik is Van Reinsdorp Eagles is nommer 1 op die huidige lok van die eerste ronde. Invincibles is nommer 2. Ons het dieselfde hoeveelheid punte, maar in terme van die gemiddeldes, in terme van punte aangeteken, is Van Reinsdorp ons voor. Dan in terme van hoeveel mense kan 'n mens sê, verwag julle opkomste in die goede by hierdie spesifieke wedstryd? Ons op hierdie stadium, ons verwag baie mense. Maar wat in terme van die verwagtinge, as jy nou die driehoekvergaderings en die dokumentasie wat jy moet indien vir die aanbieding van enige event, dan kyk ons na die omgewing van 2000 mense om dit dan te kan laat klassifiseer deur die polisie in terme van hoe hulle ook hulle klassifiserings doen. Maar ons verwag eintlik dat daar baie meer mense gaan wees. Dan in terme van julle uitreiking, reik julle uit na die skole, jeugklubs, plaaslike besighede rondom die wedstryd? En hoe bestuur julle die mededinging sodat dit mededingend bly en veilig ook is? Ons het reeds lank begin met die beplanning. Eintlik het ons, as ek kan noem dat het ons vorige bestuur voor ons verkies is, het hulle al begin met die beplanning om hierdie dag te beplan. En dit is toe nou net toe ons gekies is, dat ons moet voortgaan met die proses. En dit is ook deel van die liga bepalings eintlik van Boland. So hierdie dag is ook deur Boland bepaal in terme van die liga bepalings. Wat die skole betref, ons het, omdat dit van Reinsdorp Eagles is, het ons Maskam die laerskool uitgenooi om mee te ding teen ons plaaslike laerskole hierso. Ons het die hoërskool ook uitgenooi, maar ongelukkig as gevolg van programme van Reinsdorp Hoërskool blyk dit op hierdie stadium, ons sal vandag finaliseer dat hulle nie sal kan deelneem nie. Maar ons het die plaaslike laerskole en ons het die laerskool van Maskam wat gaan deelneem. Ons wil juist sê dat hierdie kinders in terme van dalk het hulle paas gespeel, ek meen ouers, familielede, dat hulle wat die toekomstige spelers van hierdie twee spanne sal wees, dat hulle net ook sal sien op daardie betrokke dag hoe dit meegeding word. Dan wat is die huidige status van die veldvoorbereiding, die skeieregter, die mediese dekking en miskien permitte ook as sulks? Ons het reeds aansoek gedoen by om die driehoekvergadering in terme van verwagting van so 'n event wat aangebied moet word, het ons al reeds met die polisie ons dokumentasie daar voltooi. Die ander verwagtinge, die vereistes van die munisipaliteit, daardie dokumentasie sal ook vandag nog ingehandig word. Ons het reeds vir MPS, Matsikama Paramedic Services, hulle is reeds on board. Ons borge is on board, so ja, by ons driehoekvergadering wat binnekort sal plaasvind, sal ons alles verder uitklaar en dan ook vir ons opponente van Reinsdorp Eagles inlig. Dan sê vir die kykers, wat is julle se grootste logistieke uitdaging op die oomblik en wat is julle rigtingplan as die weer of ander probleme op die dag miskien toeslaan? Ons kyk maar elke dag
vooruitskouings in terme van wat die weer bepalings van daardie dag sal wees, in terme van die geskiedenis, hoe die weer rondom daardie tyd nou sal wees. Sover blyk dit dat ons 'n goeie dag sal hê. Ons velde, die werkers hier op die veld is al reeds besig om die velde voor te berei. So ek dink ons het op hierdie stadium alles in plek. Yes. Dan in terme van die ander vraag is dat, is daar ligapunte of 'n trofee op die spel? Is daar 'n sleutelspelers of studielyne wat aanhangers moet dobbel? In terme van ligapunte, soos wat ek sê, die twee spanne is elkeen op 40. Al twee sal wel wegstap met 'n oorwinning en 'n bonuspunt. Om die gaping tussen ons twee spanne wat gaan meeding, sowel as die ander twee spanne wat ook deel is van die top 4, dat ons die gapings groter gaan maak. So hier gaan dit net oor op hierdie stadium, van Rensburg Eagles is gewoond om nou in die top 12 te speel. Ons het ook 'n strewe daarna, so dit is waaroor dit sal gaan aan die einde van die dag. Dan na die wedstryd, hoe sal julle meet of dit 'n sukses was? Dit gaan al hierdie beplanning, dit gaan oor 'n feesdag wat gevier word, 80 jaar van mense wat voor ons hier was, mense wat gebou het, so ons wil hierdie dag wil ons vorentoe vat, maar ons wil dit nie net vat as 'n dag van die wedstryde en die wedstryde is klaar nie. Ons wil hê die kinders wat gaan deelneem en vir Invincible self moet dit 'n dag wees van onthou lank nadat die eindfluitjie geblaas het. Laastens, meneer Makasa, ek wil vir u vra, ons het nou al baie genoem, ons het alles genoem wat nog werd is, wat nog miskien weer gaan kom ook, toegangsgelde en waar kry die mense die kaartjies om hier in te kom? Ons het toegang, ons wil so ver as moontlik wegbeweeg van 'n kontant om kontant te hanteer. Dit gaan oor veiligheid. So ons op hierdie stadium het besighede ingekoop. Ons het hier op Vredendal Noord, dit is vir Lionel's Cash Store wat kaartjies verkoop. Ons het vir Hotspot wat kaartjies verkoop. In die Vredendal Suid het ons vir Spar wat kaartjies verkoop, sowel as Kaap Agri. En by Kaap Agri, hulle het nog 'n lucky draw as jy by hulle ook koop, maar al hierdie 4 plekke wat ek nou genoem het, hulle bemark, ek weet in terme van bemarking en in terme van ons kaartjieverkope, die oorbetaling van fondse, dis baie goed. So ons wil hê dat daar nie graag opeenhoping van mense moet wees nie, soos hulle kaartjies bring. Belangrik ook, daar gaan 'n lucky draw wees. Ons het 'n borg gekry, ons sal dit nog verder afsê. Ons het 'n borg gekry. Daar gaan 'n gelukkige trekking wees vir R1000, vir R500 en vir 2 maal R250. So die mense moet net asseblief hulle die bandjies wat hulle kry, dit moet hulle bou en dit kan ook net wees vir mense wat wel by die wedstryde is. Die 30ste Mei, is die 30ste Mei. Die 30ste 2026. Hoe laat moet mense opkom? Hoe laat open die hekke? Ons sal van 8 uur af sal die hekke oop wees, want ons wil graag 9 uur wil ons begin met ons skolewedstryde, natuurlik die amptelike verwelkoming, die skolewedstryde sal aangaan. Ons sal op 'n stadium gaan ons ander aktiwiteite hê, soos byvoorbeeld skoppe, ons sal 'n nalope hê ook hier by die veld, maar ons wil graag hê dat voordat die Boland aktiwiteite van ons 3de, 2de en 1ste spanne begin, wil ons graag al daardie aktiwiteite afhandel, sodat ons nie inbraak maak op Boland se verwagtinge en hulle programme. Enige kontak indien die mense die sameroeper wil kontak vir enige iets wat hulle miskien graag wil hoor of sien. Invincibles het 'n page, ek meen ons maak omtrent gereeld inligting bekend, maar van maandag sal daar elke dag nog ook van ons kant af wees inligting wat ons met hulle bekend maak. Maar as mense vir my persoonlik wil kontak oor enige ander idees of goed wat hulle wil, my nommer is 083 286 4837. Denny Makasa, jy kan gerus vir my kontak. Baie dankie meneer Makasa en ek glo en vertrou dat dit wel 'n sukses gaan wees. En soos hulle altyd sê, wil u vir die kykers sê wat ek sê, maar ek gaan vir u vra. Kan u nie vir die kykers sê Derby Boni? Mense, ons wag julle van Reinsdorpers dag op. Vredendal
en omliggende dorpe, ons wag vir julle. Ons glo daardie dag sal ons spelers sal 'n goeie dag vir op julle opsit. So al wat ek vir julle kan sê is Derby bo